Goed julle, ons gaan vanavond oopmaak by 2 Koning 6, en soos ek genoem het, is deel van een reeks wat ons kyk niet na gebede in die Bybel, daar is baie gebede in die Bybel, en ons kyk wat het gebeur rondom daai gebed. Nou, net voor ons lees, net vir julle sê, waar in 2 Konings ons nou eindelijk trek, so die ryk het verdeel, klaar, in die noorde en die syde, die noordelike ryk was die 10 stamme, en die suidelike ryk was die 2 stamme. En die suidelike ryk se hoofstad was Jerusalem gewees. Hierso is Jerusalem daar. En die noordelike ryk se hoofstad was Samaria gewees, wat daarso was. En dit wat vanaand afspeel, speel hierso in Samaria af. Die profeet is Elia is nou al dood, en julle gaan ook vanaand raak lees van Dothan. Is het dorpie net noord van Samaria. En dan gaan julle ook raak lees vanaand van die koninkryk van Aram. Dit is Syrië vandag. Hulle is die bendes, hulle het ingekom in Israel in, en het hulle hinderlaag gelê, of ambushes, is die Engelse woord, wat hulle dan gelê het, en kom ons kyk wat gebeur vandag in 2 Koning 6. Ons lees van vers 8 tot 23. Die koning van Aram was in oorlog met Israel gewikkel, en het telkens met sy offisiere afgespreek, dat hy op 'n sekere plek sou kamp opslaan. Die man van God het dan aan die koning van Israel die volgende boodskap gestuur: pas op dat u nie na daardie plek toe optrek nie, want die Arameërs trek soon toe op. Gevolglik het die koning van Israel boodskappe terug deurgestuur na die plek toe wat die man van God aan hom genoem het, en hom voor gewaarsku het. Die mense daar was dan keer op keer voorbereid. Die koning van Aram het baie onrustig geword hieroor. Hy het sy offisiere laat roep en vir hulle gesê: ek wil van julle weet, wie van ons dra nuus oor aan die koning van Israel? Een van sy offisiere het geantwoord: nie een van ons nie, u majesteit, maar die profeet Elisa, daar in Israel, kan vir die koning van Israel vertel, selfs wat u in die slaapkamer sê. Die koning van Aram het gesê: gaan vind uit waar hy is, dan stuur ek manne om hom te vang. Die koning is meegedeel, hy is in Dothan. Die koning stuur toe perde, strydwaans en 'n sterk mag daarin. Hulle het in die nag gekom en die stad omsingel. Die môre vroeg het die slaaf van die man van God opgestaan, en toe hy uitgaan, sien hy 'n leer rondom die stad met perde en strydwaans. Ag meneer, sê die slaaf Elisa, wat gaan ons nou maak? Hy het geantwoord: moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat hulle is. Elisa het gebid: Here, maak toch sy oë oop, dat hy kan sien. Die Heer het die oë van die slaaf oopgemaak, en hy het gesien, die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Toe die Arameërs op hom afstorm, het Elisa tot die Heer gebid: slaan toch hierdie mense met blindheid. Die Heer het hulle met blindheid geslaan, net soos Elisa gevra het. Elisa sê toe vir hulle: dis nie die regte pad nie, en dis nie die regte stad hierdie nie. Kom agter my aan, dan lei ek julle tot by die man vir wie julle soek. Hy het hulle na Samaria toe gelei. Toe hulle in Samaria kom, sê Elisa: Here, maak hierdie mense se oë oop, dat hulle kan sien. Toe die Here hulle oë oop maak en hulle kyk, toe is hulle binne in Samaria. Toe die koning van Israel hulle sien, vra hy vir Elisa: moet ek hulle doodmaak, meneer, moet ek hulle doodmaak? Nee, moet hulle nie doodmaak nie, was sy antwoord. Sou jy mense doodmaak wat jy met jou eie swaard en jou pijl en boog krygsgevange geneem het? Sit vir hulle eet en drink goed voor, dat hulle kan eet voordat hulle teruggaan na hulle koning toe. Die koning van Israel het vir hulle 'n groot feestmaal gegee. Nadat hulle geëet het, het hulle laat gaan terug na hulle koning toe. Die bendes van die Arameërs het toe nie weer in die land Israel gekom nie. Is dit nie 'n ongelooflike skrifgedeelte hierdie nie? Ek weet nie wie van u dit al raak gelees ooit nie, maar dit het my oogvang hierdie week. In ons voorbereiding was dit eintlik 'n komiese gedeelte wat baie mooi saamgestel is. Maar kom ons kyk na hierdie gedeelte vanaand. Nou, julle het seker gesien, daar's 3 gebede in hierdie gedeelte, waar hy bid vir sy slaaf, dat hy kan sien, waar hy bid vir die Arameërs, dat hulle blind word, en dat hy weer vir hulle bid, dat hulle kan sien. So, dis, ons gaan 'n bietjie rondom hierdie 3 gebede fokus. En kom ons kyk vanaand na hierdie 3 punte. Wat ons sien, wat moet ons sien, en wie moet ons sien? Dit is baie duidelik. In hierdie skrifgedeelte kom dit vir ons baie, baie duidelik uit. Nou, in die eerste gedeelte sien ons dat Elisa bid vir die Here dat sy slaaf moet kan sien. Hy moet sy oë oopmaak, nee, want
Want die Lisa, sy slaaf, sien net dit raak wat voor hom is op die oomblik. En dit is nou hierdie Arameërs wat nou hierdie stad dood aan omsingel het. Nee, dit is 'n probleem vir hom, dit is sy vyande, dit is 'n bedreiging. En wat gebeur? Jy het gelees daarso, hy het skrikbevange geraak. Nee, angs het hom oorval. Meneer, help, wat gaan ons doen? En weet jy, dit is nogals baie keer hoe ons na situasies kyk, nie waar nie. As ons nie deur die lewe gaan, sekere goeders gebeur, dan het ons beperkte visie, soos hierdie slaaf van Elisa. En om 'n beeld te illustreer vir julle, ek is 'n diepsee duiker, en is mal daaroor, en een probleem, of nie probleem nie, maar een ding met diepsee duik is, as jy nou jou masker opsit, dan kan jy net sien wat uit hierdie twee glase uitkom. Ek kan nie my hand eers hierso sien nie, as jy helemaal toe, en ek kom ook hierso sien nie. So, jy baie beperkte visie onder die water, en het keer op keer al gebeur, dat as jy omkyk, dan sien jy groot vis achter jou, skrik jy jou boeglam. Maar jy beperkte visie, jy het nie die volle prentjie nie. En ek dink dis hoe ons baie keer na die lewe kyk. Ons sien net raak wat voor ons is, en ons het nie die hele prentjie nie. En wat Elisa hier vir hierdie slaaf van hom bid, nee, is dat die slaaf sy oë sal oopmaak, dat hy die werklikheid sal sien, hoe dinge werklik is. Nee. En dan sien hy eers wat aan die gang is, want is eers dan wanneer hy sy duikbril afval, en sien maar, wow, hier is God. Hier staan God achter hierdie Arameërs, nee, want as daar staan, daar is perde en strijdwaans, van vier, is dit 'n teken van God se teenwoordigheid. Hy is met hulle daar. En natuurlik, baie meer as die by hulle. Maar kom ons kyk 'n bietjie na hierdie situasie van 'n ander hoek af. Ons gaan in die lewe in. En ek weet nie waar jy in jou lewe is nie, maar gaan nou vir jou ietsie vertel van wat in my lewe aan die gang is. Maar ons het baie keer probleme, of ons is in die nood. Daar is sekere dreigemente wat oor ons lewe kom, sekere bedreigings. En hierdie tipe goeders, ons kyk vas in dit. Of het nou fysiese vyand is, en dit het 'n verlammende effek op ons. Letterlik druk dit baie keer die lewe uit ons uit, want dis wat gebeur het met hierdie slaaf. Hy sien hierdie situasie, dis 'n bedreiging, bah, onmiddellik angsbevange. En as jy gaan lees bietjie daar in Matteus, die gelykenis van die saaier, as hy sê, maar sekere, weet, as hy moes sekere saad het op die pad geval, sekere saad het op die rotsbanke geval, ander het is in die onkruid geval. En dan staan daar, baie spesifiek, en die onkruid het opgekom, dit is die bekommernisse van die lewe, en dit staan letterlik daar, versmoor jou, dit druk die lewe uit jou uit, wanneer dit druk jou geloof plat, wanneer dit opkom. Kan jy assosieer met so iets? Iets wat in jou lewe gebeur het dalk al, of wat jy dalk in so 'n situasie is op die oomblik, waar jy net, dit het jou helemaal lam maak. Geloof verstik. Meneer, wat sal ons doen? En in die aprilvakansie het ek het al met 'n hele paar van julle gedeel, het dit met my gebeur. Ek het my duikbril opgehaad, net sekere visie gehad. Nie met geloofsoë na die situasie gekyk nie. Wat gebeur het is, en is 'n klein ding, maar dit was vir my baie erg geweest, want dit het gemaak dat ek nie kan slaap nie. Maar ons het ons kinders uit ons tent uitgestoot in hulle eie tentjie. En ek het gedink, dit gaan vir hulle erg wees, en is lekker om by ons te slaap, maar toe is dit vir my baie erger. Want nou lê ek daar my tent in die aand, vol bekommernisse. Wat gaan vir my kinders word aan die ander kant? En angst in my beet gepak, en ek kon vir aande nie slaapie. Nee, my word benoud, wat gaan aan daar, wat luiperd gaan kom, of wat siek mens gaan my kinders uit die tent kom steel. Nee, ek gedink, ek het gesien as iets Arameërs voor my, nee, tunnelvisie gehad. En my lam gemaak, nee, het my lewensvreugde gevat. Mens dink jy gaan op vakansie en dan kom jy moeg terug, omdat jy met hierdie bekommernisse rond lê. Maar dit is my story. Wat gaan buite my kinders se tent aan? Wat gaan jou lewe aan? Wat is jou story of jou vrese op die oomblik, of bekommernisse, of waar in jou lewe het jy dalk 'n duikbril op? Want Elisa wys baie mooi vir ons, wat ons eintlik moet sien. Hy wys hom op God. Hy sê, Here, wys vir hierdie slaaf van my net die werklikheid. Wys vir hom dat hy met geloof ook kan kyk. Slaaf, kyk 'n bietjie verder as jou probleme. Net bietjie verder. Dan sal jy sien, maar ons, en ons sluit in God, en sy hele weermag wat daar staan, is baie meer as hulle.
baie meer as hulle. En as jy dit weet, en as jy dit raak sien, as jy dit glo, dan begin dinge rustiger raak in 'n mens. Want dan vat jy daai situasie waarin jy is, en jy sien maar, Jesusie, maar God is mos nou buite om hierdie, hy omsingel hierdie probleme wat ek het. En dit maak het mens baie rustiger in 'n tent kan lê. God se teenwoordigheid is die enigste antwoord op hierdie probleem, nie. Dis die enigste teenmiddel vir vrees en hierdie dinge. En ek gaan nou net vir jou sê hoekom. Nee, want dit bemoedig, nee, God veg vir ons. Daar's 'n ander gedeelte in die Bybel waar die Assiriërs Jerusalem omsingel. Koning Hizkia se tyd. Hulle beleer hulle ook en dan gaan Hizkia uit en hy tref al die reëlings en maak nie water toe, het hulle nie water kry nie en hulle bou swaar, weet maak swaar en sulke goeders en dan roep hy al die mense bymekaar en dan sê hy vir hulle hierdie volgende woorde. Hy sê: "Wees sterk. Wees dapper. Moenie bang wees nie. Moenie skrik vir die koning van Assirië en die menigte by hom nie." Selfde woorde. By ons is meer as by hom. By hom is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Die manskappe was bemoedig deur die woorde van koning Hizkia van Juda. Nee, want dis God. Dis wat hy doen. Dis hy het nie woordigheid nie. Hy's lief vir ons nie. Hizkia verseker hierdie mense soos wat Elisa vir sy slaaf verseker binne in hierdie oomblikke nê, sê hy vir hulle, dis wat gebeur. God kom deur vir ons. En weet jy wat besonder as jy bietjie in die Bybel gaan rondblaai, dat hier in Dothan antwoord God Elisa se gebed. Hy red hulle. Onmiddellik nê, is oop, God is hier. Hy's besig om ons van hierdie bedreiging te red. Maar dit is nou gesing in Psalm 91. Dat siektes jy nie oorval nie, jy sal nie jou voet stamp nie, jy weet, al sulke goeders, maar tog stap ons voete. Tog bid ons baie keer, maar niks, dit voel vir ons net of niks gebeur nie, daar is nie uitkoms nie. En iemand wat met hierdie situasie wat ek nou verduidelik kan assosieer is Josef. Want Josef was ook in Dothan, selfde plek nie. Elisabeth, Here, maak ons oop. Help ons hier, red ons hierso, gebed word beantwoord. En 'n paar jaar voor dit, Josef in Dothan, was hy in die put gegooi. En hy het ook gebid, Here red my. Maar God het hom nie gered nie. In elk geval nie in die put uit. Maar ek ken die storie, want daar was hongersnood en hy het sy familie gered, deurdat hy eventueel in Egipte opgeëindig het, waar hy as onderkoning was. Nee, God het 'n ander plan gehad met daai situasie in sy lewe. So dit is so dat ons baie keer bid en die Here sê ja, kyk hier. Ek red jou. Ander kere is daar 'n ander plan. Baie kere is die perdestryd waar ons van vier daar, is altyd daar. En God wil ons op daai situasie ons uithelp. Ander kere is daar 'n ander plan. Maar God is teenwoordig, nee. Sy stryd waar ons is daar. Die vuur is daar en ek en jy. En dit is dalk wat ons vanaand bietjie met huis toe vat. Ek en jy moet leer om te bid. Vader, maak my oë oop dat ek U binne in hierdie situasie kan sien. Dat ek my duikbril kan afhaal. Want by ons is baie meer as hulle. My God is baie groter as jou probleem. My God is baie groter as daai situasie, daai bedreiging. Wat ek al dit in jou lewe is op die oomblik. En dit is belangrik om te onthou, want ek dink hierdie gedeelte sê nie net vir ons dat dit net gaan wanneer jy in 'n krisis is nie. Of dalk is jy nou in 'n krisis nie en jy so, ja, weet jy wat, my lewe is uitgesorteer op die oomblik. Geen probleme nie. Ek's reg. Maar onthou hierdie gedeelte. Want daar gaan tye kom wat jy ook in 'n tent gaan lê, maar 'n ander soort tent. En dan gaan jy hierdie gedeelte moet onthou en dan gaan jy vir die Here moet vra, Here, maak my oë oop dat ek die werklikheid kan sien. Dat ek U kan sien in hierdie situasie. Weet van ons leef in 'n konteks vandag waar daar geweldig baie selfhelp dinge is. Weet, as daar bedreigings kom, dan is daar allerlei selfhelp boeke en menslike redenasies en menslike antwoorde vir hoe jy hierdie situasietjie kan oorkom. En ons kom amper nooit daaroor nie. Want ons het nie vir God nie. En mense wil nie, weet, mense vandag wil aspekte van godsdiens gebruik, nê? Jy sal baie mense kry wat boeke skryf, selfhelp boeke wat aspekte van godsdiens of van Christendom wil gebruik. Maar hulle kraam weg van Christus af. Want om hom te sien en hom te hê, nee man, dis oud. Oudtyds, nee, ons moet nuwe wetenskap, nuwe tegnologie, nuwe filosofie moet ons aanhang. Dit sal ons help in hierdie lewe. Maar dit gaan nie. So ons nou genoem
wat ons situatie is, nee, wat ons sien, duikbril. Ons sien net ons situatie. Elisa wys vir die slaaf, hy bid, Here, maak sy oë oop, wat moet ons sien? Ons moet God sien, God se teenwoordigheid sien, sy perde, sy strydwaans, van vuur is daar. Kom ons kyk bietjie. Wat sê Elisa in hierdie gedeelte, wat sê God in die gedeelte, na wie spesifiek? Wie moet ons sien? In Elisa se ander gebede, wat hy bid in die 2 Koning 6, dan bid hy, Here, slaan hierdie Arameërs met blindheid. Nou, dit was nie een blindheid soos wat, jy kan niks sien nie, donker nie. Dit was meer een type verwardheid, selfs as in Genesis 19. Daar was verwarring onder hulle gesaai, dat hulle nie geweet het wat aangaan nie, of waar hulle is en so nie. Dit is die situasie wat gebeur het. En dan vat Elisa, hierdie ouwens van Dothan af, wat in noorde is, bietjie suid na Samaria toe. Nou, hulle is verward, nie? En Elisa sê vir hulle hierdie woorde, kerels, hierdie is nie die regte pad nie, en hierdie is nie die regte stad nie. Kom achter my aan, dan lei ek julle tot by die man vir wie julle soek. En so waar. Hy lei julle, hierdie vijande, nie, wat sy lewe kom soek het, hy lei julle in die hoofstad van Samaria aan. Ons kan sê, hy lei julle binnenin die evangelie in. Want wat daar in die hoofstad gebeur in Samaria, wat Elisa sê vir die koning om nie te doen nie, is totaal ongewoon vir die tyd waarin hulle gelewe het. En natuurlijk vir nou ook. So stel jou voor, jy is verward, nee, jy is blind, jy weet nie waar jy is nie, jy weet nie waar jy op pad is nie, jy weet nie met wie jy praat nie, niks. En Elisa bid weer, Here, maak hierdie mense se oë oop, wat hulle kan sien. En wat sien hulle? Hulle is in die vyandse kamp. Omring deur die Israeliete. En een koning, soos julle kan lees, wat baie gretig is, wat seker al reeds met een of ander dagger teen een Arameerse keel staan en sê, Vader, moet ek hulle doodmaak, moet ek hulle doodmaak. Dubbel, nee, herhaling, hy is drasties. Want, dan gaan die oorlog beëindig. Come on, is die einde. Kom, maak hulle dood. Dis hoe jy oorlog beëindig. Wis hulle allemaal uit. Dis wat hulle dink. Ja, wat doen Elisa? Het nie doodmaak jy. Geef hulle bietjie genade. Nee, wys hulle genade, maar meer nog, geef hulle feestmaal. Nee, laat hulle kom aansit. Geef hulle kos. Stuur hulle weg. Dis asof hy vir hulle sê, julle wou vir God vang deur my te vang, sodat julle Israeliete kan oorwin. Maar kom ek wys julle, wat gebeur as God jou vang? So daar is twee maniere in hierdie geleentheid om 'n oorlog te beëindig. Nommer 1 is, massamoord. Nommer 2 is, wys vir iemand so baie genade, dat het sy hart sal verander, dat hy vry is. Dit is wat gebeur het. Elisa denk baie waarskynlik aan Spreuke 25, as begronding vir wat hy gedoen het. As iemand wat jou haat honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Die Here sal jou daarvoor vergoed, en jy sal jou vyand vierooi van skaamte laat word. En dan kan jy denk, klaar feestmaal gehad, hier marseer hierdie weermag terug Aram toe. En mense is lekker konsteld. Elisa, hoe kan jy dit doen? Hierdie ouens het my vrou doodgemaak. Hierdie ouens het my kinders doodgemaak, my huis is afgebrand, ek het niks oor nie. Hier laat jy hulle gaan. Dis ongewoon. Dis ongewoon. Ketanisme is nou in hierdie liewe land van ons ook baie keer so wat in die gang is. Die konsep van die evangelie is net nie altyd daar nie. Jy kry seker sprankeling stories van wat uitkom, van wat mense genade bewys, maar meeste van die keer gaan dit oor wraak. Ons sien dit weer hierdie week weer gesien met klomp stakings. Hoe weet jy, Elisa kan dit doen? Want hy verstaan iets van die evangelie, daai tyd al. Verstaan iets van wat het beteken om 'n navolger van Christus te wees. Want baie keer, heel wat later, het daar 'n profeet op die toneel verskyn. Sy naam was Jesus van Nazareth. En hy was in 'n tuin. Tuin se naam was Getsemane. En op daai tyd, in 'n oomblik, was hy ook 'n bende vol mense wat op hom afgestorm het. Petrus staan daar, ruk sy swaard uit. Wil begin veg. Jesus sê vir hom, sit jou swaard terug in sy plek. Want almal wat na die swaard gryp sal deur die swaard omkom. Of denk jy,
ek kan nie my vader om hulp vra nie. Hy sal dadelijk vir my meer as 12 legioene engele beskikbaar stel. Maar hoe sal die skrif dan vervul word, wat sê, hoe die dinge moet gebeur? Julle Jesus, aan die tuin, hy het nie een duikbrok gehad nie. Hy het die strijdwaans, en hy perde en hy vier gesien. Maar hulle was nie daar om te help. Hulle was daar om te verlaat. En hy het het kliphard gevoel. My God, waarom het u my verlaat? Geen perde, geen strijdwaans. En wat al gebeur het is, dat Jesus het gevat wat ons toekom. Nee, hy het genade aan ons bewys. Want ek en jy, sê Romeine, was ook eers vijande van God gewees. Maar God het hom nie op my en jou gewreek, soos wat ons wêreld dit wil sien nie. Hy het hom op sy seun gewreek. So dit wat Elisa vir die Arameërs doen, het Jesus vir jou gedoen, net op 'n perfekte manier. Aangesien ons, toe ons nog vijande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nadat ons versoen is, deur die lewe van sy seun, gered sal word. So as Elisa vir die mense sê, kom, jylle, verkeerde pad, verkeerde stad, kom ek wys jylle die man wat jylle soek, wys hy vir jylle Jesus. In die Oud Testament, die evangelie, nee, in hulle harte verander, dier hierdie evangelie, hierdie goeie nuus, ons lewe is gespaar, dier dat hy aan hulle genade bewys het. En weet jylle wat gebeur? Oorlog het opgehou. Daar was rus, daar was vrede. En dis wat jy vanavond moet raak sien, dis wat ek moet raak sien. Dat God sê, omdat hy gedoen het met Jesus wat hy gedoen het, sal hy jou nooit verlaat nie. Want hy het sy seun verlaat. Nee, hy het op hom afgekom. En verder het Christus gegaan ook en hy het vir ons sy gees gegee. Nee, wat in ons brand. En daar het die gees afgekom in tonge van vuur. God se teenwoordigheid. En het leef nou binnen in ons. En dis hoekom jy in enige situasie met enige probleem kan weet, daardie probleem, daardie gevaar, daardie issue, sal my nie kan doodmaak nie. Dit sal my nie uit Godse hand kan ruk nie. Sien hom raak. Laat die evangelie deur jou spoel in sulke tye, want dit is dit, en dis my getuienis vanaand. Dis dit wat vir my geweldige rustigheid gegee het. In hy tent. Na lang worstelinge. Daar is perde en strijdwaans van vuur, ook in hulle tent. Soos by my. En selfs, al sal daar iets gebeur met hulle, jy weet hoe lief is ek vir my kinders. Selfs al sal daar iets gebeur het met hulle, sal daai situasie nie my knak en my ewige dood beteken nie. Want ek het hoop. God is by my. Daai situasie sal my nie uit sy hande uitruk nie. In elk geval sal hulle dan op 'n beter plek wees. So soms sien mens God se ingryping. Ek het dit beleef daar in daai tent. Vra maar vir Elisa. Ander keer vra vir Josef. Word 'n bietjie uitgestel. Maar God is teenwoordig. En nou gaan ek vir jou skrifgedeelte lees. 8 verse. En ek gaan dit stadig lees, want ek wil hê jy moet sien hoe hierdie twee gedeeltes by mekaar uitkom, en ek gaan niks sê daaroor nie. Ek wil net vir jou lees. Want dis die type goeders wat ons moet onthou, dis hierdie psalms wat ons so herhaaldelik sing, hierdie liedere van God se teenwoordigheid, wat maak het as daar Arameërs om ons staan, probleme, vyande, bedreigings. As hierdie goeders sing, dan bind het ons gedagtes aan God. Wat is nou ons gevolgtrekking? Oor al hierdie dinge, dit. God is vir ons, wie kan hanteer ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer om ons allemaal te red, sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie?
Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God zelf spreekt hulle vrij. Wie kan ons veroordeel? Christus Jezus het gesterf, maar meer als dit, hij is uit die dood opgewek en hij zit aan die rechterhand van God. Hij pleit voor ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding, benauwdheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar, swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat ons, is oor u dood, dat ons dag voor dag bedreig word, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat vir ons lief het. En hiervan is ek oortuig. En dit is my belydenis, en ek hoop is jou belydenis, dat geen dood, of lewende, of engele, of magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enig iets anders in die skepping, ons van sy liefde sal skyn. Jy kan jou bedreigings en situasies, of wat ook al, en hierdie ding dek alles. Enige ding op aarde. As jy dink, dit word nie gedek, daai ding wat jou angstig maak, daai ding wat jou vir jou lê en loer in die aand, ons is meer as hulle. My God is sterker as jou probleem. My God is sterker as my reëse, wat ek dink ek nie kan oorwin nie. Vir die ding, Jesus was verlaat. Hy sal nooit verlaat word. Bid, dat God jou geestes oë sal oopmaak, dat jy hom sal sien. Perde en strijdwaans van vuur. Haal die duikbril af. Michael W. Smith, gospelsanger, sing hier liedjie, Open the eyes of my heart, Lord. En hy begin, die lied, ek het nou weer geluister, wat sê, Let us see the things the way that you really are. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Sing dit in die kar. Sing dit in jou huwelik. Sing dit in jou bed. Sing dit in jou tent. Here, ek wil net u sien. As ek rustig. As al vrede. Amen. Ek bid vir ons. Hemelse Vader, dankie vir perde en strijdwaans van vuur. En Here, ons wil het sien. So, vanavond wil ons sing, vanavond wil ons kom vra. Maak ons harte so oë oop, Here, want ons wil u sien. Ons wil u sien in elke liewe situasie, nie net as dit sleg gaan nie. Ons wil u sien in die sonse opkoms en in 'n kind se gelag. Ons wil u sien agter ons huwelike. Maar Here, ons is op aarde, so dit beteken, dinge loop partykeer nog skeef, dinge gaan partykeer nog, bedreigings gaan nog kom. En in die situaties, Vader, bid ek vir elkie van ons. Kom pleit ek by u, en ek sê vir u dankie dat u vir ons pleit ook, ons het dit gelees nou. Maar kom bid ek, Here, dat ons nie in ons probleme sal vaskyk. Maar dat ons u achter dit sal raak sien, en sal weet dat geen lewe of dood of niks, geen uitslag van die onkoloog, geen telefoonoproep wat sleg begin, sal ons van die liefde skyn nie. En dit is ons troos, Vader, dit is hoekom ons as Christene hoop het. Dit is wat maak dat ons in goeie tye en in slegte tye vreugde kan hê, want ons weet, U is in beheer, ons weet, U is teenwoordig, U het ons die Gees gegee, en het brand binnen in ons se vuur. Hier ons besef, en ons kom bely vanaand, vir die kere wat ons daai dinge raak sien, soos Elisa se slaaf, en wat ons angsbevange raak, en wat ons na ander mense en dinge toe hardloop, middele toe hardloop, voor ons na u toe kom, en voor ons u raak sien in dit, voor ons u nie eers konsulteer, en met u die dinge uitpraat nie. Maar u het vanavond gewys, waarop ons oë moet rig, en u sê vir ons die Nuwe Testament, Here, dat ons oë op u moet hou, die oog gevestig op Jesus Christus, die begin en die volleinder van alle dinge. Here, want ons gaan nie sien, ons gaan die teenwoordigheid beleef een dag, en ons sien uit daarna, en ons wil nou al iets daarvan sien en beleef. Dankie vir die wonderwerk wat u gewys het vir ons vanaand. Mag ons hierdie week met oop oë deur die lewe gaan. Mag ons mekaar herinner, as ons by geloofsfamilie bijeenkomste is, waar ons man en vrou in sulke situasies kom, dat ons duikbrille sal afval, sodat ons elke situasie sal lewe en sal deurmaak, tot eer van u groot en heilige naam. En Vader, as ons nou
saam sing om die lof verder groot te maak oor wat hij vir ons doen. Mag ons dit bedoel, mag ons sien wat hij vir ons is, wat hij vir ons doen in hierdie lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.